paarse dag in een plek waar iemand door je pad zal lopen. Jij is die enigste, jij is die wat is zo, kom jij weer. Het nooit zo vaak met iemand anders niet. Jij is hier rusten, jij is een droom. Met een druppel en een waterstroom. Kom, draag die lijn waar je lijn van die kussens raakt. Ons raakt dieper als die diepste blauw. En dus alles voor jou. Ons woord. En dit is vir my 'n heerlike voorreg om julle vanmiddag in die huwelik te bevestig. Baie dankie vir die geleentheid om dit te kan doen. En ek weet dat hierdie gaan 'n besondere oomblik wees in julle lewens. Ek wil begin deur te sê dat François, Charlotte, die huwelik is ingestel. Gaan ek daar die instruksies daar volgens handel, gaan ek dit doen? Gaan ek dit nie doen. Nou sê, as jy dit hoor en jy doen dit, dan jy 'n wyse man wat jou huis op die rots bou. As jy dit nie doen, is jy 'n dwaas. En hy sê, wat dan jou huis op die sand bou. Nou sê hy verder, hy sê, wanneer daar 'n storm by val, die vloedwater afkom en die stormwinde waai, sal daar die huis heeltemal in mekaar stop. Sien, baie keer sê ons, hoekom laat die Here hierdie slegte goed oor my lewe toe? Hoekom doen die Here dit aan my of dit aan my? Baie mense is kwaad vir die Here omdat hulle voel die Here doen hierdie goed aan my. Maar as jy gaan mooi kyk, is daar sekere instruksies wat die Here vir elke mens gee. Jou gesondheid, jou huwelik, jou verhoudinge, jou finansies, elke area van jou lewe. Gee die Here vir jou instruksies. As jy dit nie doen nie, dan word jy soos hierdie dwaas wat sy huis op die sand gebou. Die wyse man en die dwaase man het vir elke mens op hierdie aarde om daardie instruksies te volg in verhouding. Hy sê, later sê hy sien, dis of op die rots of op die sand. Dis die hele keuse. Elkeen van die mense wat hier is. In die teenwoordigheid van God en almal hier teenwoordig, dat ek jou neem as my man. Om saam met jou te deel in die heiligheid van die huwelikslewe. In tye van gesondheid, sowel as krankheid. Voorspoed, sowel as teëspoed. Om my van alle ander onthou en jou lief te hê. En jou te bemind. Ja, man. Dit is super heis hier, hè? Ja, maar. Het is amper buiten, hoor je? Calm down! Ek moet sê Frans, want dit het 'n bietjie lank gevat. Dit het nogal, hè. Dankie, Jackson.
dit is klaar. In die naam van ons drie enige God, Vader, Seun en Heilige Gees. Amen. François, now you may kiss the bride. Jene! It's beautiful, my sleepy. Mwah! Kijk hem. Jy het almal nou 'n traantjie gepik. Net Eddie, genoeg, net Eddie. Jy het daar gepik ook. Papa het daar gepik, die pikke saamal. Dankie. Dat is een pijlpouw. Ja, ik zie een pijlpouw. Het nooit zo werkt met iemand anders niet. Je is hier rusten, je is een droom. Met een druppel en een waterstroom. Kom draak die lijn waar je lijf van die kussens raak. Ons raak dieper als die diepste blauw. En dus alles voor jou. Ons woord Oh,
What's happening? I says, guys, I've got to tell you something. I'm going to get married to my best friend. And I thought, I looked at Herman, looked at me, and Herman said to him, hey buddy, do you know that we're both straight and we're both married? So, anyway, Charlotte, he's now married his best friend. Tot by sy tone, elke deel van sy liggaam, Vader, elke wese, Here, dat hy ons sal sien, dat hy gesond sal wees, dat ons oud sal word, dat ek hom nie kan rondjaag met my vriend. Ek is baie lief vir hom en dankie, Vader, weer vir die geleentheid en vir die boek. There goes my head shaking, and you are the reason. My heart keeps bleeding, I need you now. If I could turn back the clock, I'd make sure the light defeated the dark. I'd spend every I need you to see.